1 Johannes 2 of in 1 Johannes 3, ons het verlede Sondag gekom tot by vers 7. En ons gaan vanoggend verder lees in vers 8, 9 en 10. Onthou, ons is in ons 1 Johannes brief hier in die oggend besig, in die 1 Johannes brief in die oggend besig op hierdie stadium. In die brief is Johannes baie sterk besig om te focus op die werkelijkheid dat kind van God wees, nie kan saamgaan met sonde doen nie. En sy groot oorkoepelende thema is mos om vir ons sekerheid te gee oor verhouding met God, want dit is die hoogste, belangrikste ding in ons levens, die verhouding met God. Binnen die verhouding met God kom ons by ware lewe, ware sin, ware doel, ware vreugde. En dit is waaroor Johannes skryf, om ons sekerheid te gee, vir ons merktekens te gee, en op hierdie stadium in sy brief is hy besig om te wys, kind van God wees, weergebore wees, kan ek nie saamgaan met sonde doen nie. Maar kom ons, voor ons nou lees, kom ons bid eers saam. Onse Vader, ons dankie dat ons in hierdie oggend saam kan kom. Ons dankie dat u ons in Christus ook deur die Gees aan mekaar bind. Ons wil vanoggend ernstig vra, Here, laat die tyd toch aanbreek waar ons weer as gemeente by mekaar kan wees. Geef vir ons vryheid, Here. Geef vir ons vryheid. Vader, dankie dat ons dit van u kan bid. Ons wil ook vra in hierdie oggend, dat u sal wees met ons land en die mense van hierdie land. En dat u toch hierdie toestand van grendelstaat regering sal wees. En dat u in hulle harte sal werk om goeie wyse besluite te neem. Dankie dat ons kan weet dat die hart van die koning is in u hand soos waterstrome. U lei dit waarheen u wil. En dankie dat ons weet, dat u sê dat alles vir ons ten goede meewerk, vir die wat u van tevore geroep het, vir die wat u lief het. Here, dankie ook dat ons nou kan as gemeente stil word, en ons bid dat u met ons sal spreek deur u woord. Ons bid dat u woord net baie krachtig sal maak deur u gees, en dat dit u roepende, effectief roepende woord sal word in hierdie momente ook, deur die werking van u gees, wat in ons bring werklike sien van wie u is en wie Jesus, wat in ons bring werklike sien van wie u is en wie Jesus is, wat in ons bring wedergeboorte, wat in ons bring bekering en heilig maak, wat in ons bring om altyd Jesus al hoe meer te leer ken. So dat ons soos Paulus sal kan sê, ja waarlik, ek het ook alles prys gegee, en alles agtergelos as gevolg van die uitnemendheid daarvan, om Christus Jesus my Here te ken in 'n verhouding, ja terwille van hom het ek ook alles prys gegee en as drek beskou, om hom as wins te kry. Doen dit in ons lewe, o God. Dankie dat ons dit van u kan vra, en ons bid dit in die naam van ons Here Jesus. Amen. Goed, kom ons lees nou vanoggend, en ons gaan dan van vers 8 af lees in 1 Johannes 3 tot by vers 10. Vers 4 tot by vers 10 is eintlik 'n geheel gedeelte. Ons gaan dit vandag ook meer sien in die verklaring en die toepassing van die woord, maar kom ons lees van vers 8 af tot by vers 10. Hy wat die sonde doen, is uit die duivel. Want die duivel sondig van die begin af. Vir hierdie doel het die seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. En mens voel nou, of miskien moet een mens dit maar sommer sê, prys die Here. Maar kom ons lees verder. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat die saad
omdat sy saad in hom bly. En hy kan nie stop en die kinders van die duivel openbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En ook hy, en hy ook wat sy broeder nie lief het nie. Kom ons lees tot daar. Julle kan julle Bybels open. Ons gaan deur daardie verse werk. Nou, geliefdes, as Johannes in vers 10 sê, hierin is die kinders van God en die kinders van die duivel openbaar, dan vat hy eintlik vers 8 en 9 saam. Ons kan ook sê, hy vat ook vers 4 tot 7, waarby ons nou verlede week was, saam. Maar nou is dit nie al wat Johannes hier doen nie. Nee, Johannes sê hier iets ontzaglik belangriks. Hy wys ons in vers 10 die duidelike verskil tussen kinders van God en die kinders van die duivel. En dis hy doel, kinders van God en die kinders van die duivel. En dis hy doel. Sy doel is, as hy dit vir ons uitwys, is sy doel selfondersoek doen. Wat van my? Waar staan ek? En net hier is ons weer by ons thema van verlede week. Die wonder van weergebore wees en kind van God wees, kan net nooit saamgaan met 'n lewe van sonde doen nie. En dit gaan dan ook vandag ons thema wees. Want Johannes gaan hier in vers 8 tot 10 aan met dieselfde goed as waarmee in vers 4 tot 7 begin het. Nou, verlede week in vers 4 tot 6 het Johannes vir ons 3 redes gegee vir waarom kind van God wees net nooit kan saamgaan met 'n lewe van sonde doen nie. In vers 8 en 9 werk Johannes nou verder met daai saamgaan nie. In vers 10 vat Johannes saam en bring hy ons by hierdie merkteken van, aan die een kant gee hy merkteken vir hoe kinders van God is, en aan die ander kant 'n merkteken vir hoe kinders van die duivel is. En dit alles doen Johannes nadat hy in hoofstuk 2 vers 29 begin praat het oor wedergeboorte, daardie laaste versie van vers van hoofstuk 2. En hoe ons sekerheid kan hê oor wedergeboorte. En toe net daarna in hoofstuk 3 vers 1 tot 3 met ons dieper ingegaan het op die wonderlike liefde van God waaruit hy vir ons wedergeboorte gegee het en ons sy kinders gemaak het met hierdie wonderlike toekoms. En dan in vers 4 tot 10 vir ons wys dat die wonder van wedergebore wees en kind van God wees kan net nooit saamgaan met 'n lewe van sonde doen nie. En dan doen Johannes dit met 3 redes in vers 4 tot 6 en 'n waarskuwing in vers 7. En net daarna en parallel daaraan weer 3 redes in vers 8 tot 9 en dan 'n merkteken in vers 10. So kom ons gaan nou in op Johannes se 3 redes in vers 8 tot 9. Die eerste rede is: kyk die skrikwekkende boodskap wat jou lewe van sonde doen vir jou verkondig. Kyk daai skrikwekkende boodskap. Nou, in vers 4 het Johannes gesê, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid. En dis 'n skrikwekkende boodskap. Onthou julle nog wat saai wetteloosheid? Wetteloosheid beteken mos teen die Here, teen die wet van die Here, teen God, teen God, dit beteken jy is teen God. 'n Lewe van wetteloosheid is 'n lewe waarmee jy sê, God, ek is jou vyand. God, ek wens jy was dood. In vers 8 gaan Johannes nou dieper hierop in. Hy wat die sonde doen, of dan die wetteloosheid doen, aan mekaar, dis jou lewe, dis jou kenmerk, is uit die duivel, sê Johannes. Sien jy die skrikwekkende boodskap wat jou lewe nou vir jou verkondig? Jy is uit die duivel. En wat sê dit? Wel, dit sê
iets oor jou oorsprong uit die duivel. Dit sê, waar kom jy vandaan? Dit sê iets van jou oorsprong. Dit sê, ja, waar kom jy vandaan? Dit sê, jy kom van die duivel af. Dit sê iets oor jou natuur, oor jou menswees, oor jou karakter. Dit is net totaal verwees oor jou karakter. Dit is net totaal verdorwe boos soos die duivelse. Hoekom? Hoekom is dit so? Kom, kyk net weer na vers 8. Hy wat die sonde doen is uit die duivel, want die duivel sondig van die begin af. So daar lê die rede vir hoekom jy uit die duivel is as jy sonde doen. Want die duivel sondig van die begin af. Daai begin van die begin af gaan oor daardie eerste keer toe daardie engel wat God goed geskep het, besluit het om sonde te doen, om wetteloosheid te doen en teen ons goeie God te draai en sy vijand te word. Toe daai wonderlike engel diabolos geword. Diabolos is die duivel in die Grieks. Die duivel, die teenstander, die vijand, totaal boos, verdorwe met 'n lewe van sonde doen. En hiermee is die duivel nog al die pad besig, van die begin af, dis hoe hy is, dis sy natuur nie op hom nie. En as ons lewens leef van aan mekaar sonde doen, terwyl Johannes sê, dan is ons uit die duivel, hy is jou oorsprong, sy totaal verdorwe natuur is jou natuur, hoekom? Want die duivel sondig van die begin af, aan mekaar, en dis hoe jy ook is, jy leef een lewe van sonde doen aan mekaar, nes die duivel. As Jesus met ons sou gepraat het, sou hy gesê het, julle het die duivel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Dis hoe Jesus in Johannes 8 vers 44 praat met mense, wat 'n lewe leef van aan mekaar sonde doen, soos die duivel van die begin af doen. Sien julle die verskriklike boodskap, wat ons lewens van aanhou sonde doen, of aanhou wetteloosheid doen, verkondig? Dis skrikwekkend, dit sê, ek is uit die duivel, ek het sy verdorwe, ek is sy kind, hy is my skrikwekkende pa. En hierdie moet baie ernstig nou met ons praat vir oggend geliefdes. Want onthou julle nog verlede week toe ons ingegaan het op voorbeelde van 'n lewe van sonde doen of wetteloosheid doen. Onthou julle die belangrike les van al die voorbeelde, dit was dat 'n lewe van sonde doen of wetteloosheid doen, nie net hierdie groot goeters, hierdie groot sondes is nie, nee, dis al sondekies en gewoontekies, waarin ek al so gewoont is, dat ek het nie meer eers agterkom nie, maar dit het deel van my lewe geword, dit is hoe ek is. Miskien lyk het op die oog af nie eers so erg vir my nie, want allemaal doen het, maar dit is deel van my geword, 'n lewe van wetteloosheid, al is die kultuur en die gemeenskap om my heeltemal oraai daarmee. Maar geliefdes, ons moet dit sien, die lewe van wetteloosheid verkondig 'n verskriklike boodskap, dit sê, ek is uit die duivel, sy verdorwe natuur is myne, ek is sy kind, hy is my skrikwekkende pa. En wat sê dit? Want as my lewe van sonde doen, hierdie skrikwekkende boodskap verkondig, dan kan ek mos nie 'n kind van God wees nie. Want jy kan nie al twee wees nie. Jy kan nie 'n kind van God wees en 'n kind van die duivel wees nie. Sien julle, hoekom is hierdie tema van kind van God wees, kan het nooit saamgaan met 'n lewe van sonde doen, vir Johannes so belangrik? Kom ons beweeg aan na Johannes se tweede rede vir waarom kind van God wees nie kan saamgaan met 'n lewe van sonde doen. En die tweede rede is, kyk na Jesus se oorwinning oor die duivel, en ons kry dit na die tweede gedeelte van vers 8. Jesus se oorwinning oor die duivel, en ons kry dit na die tweede gedeelte van vers 8. Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn, of ons kan ook sê mens geword, uit die maagd Maria, om die werke van die duivel te verbreek. Dis die doel waarvoor hy verskyn het. In verlede week, in vers 4 tot 7, was die tweede rede parallel aan hierdie een. Kyk na Jesus aan die kruis, hier soos dit, kyk na Jesus se oorwinning oor die duivel, daar was dit, kyk na Jesus aan die kruis, en ons het dit gesien in vers 5,
Jezus het verskyn, net soos hier in vers 8, so tweede deel ook, Jezus het verskyn. Jezus het verskyn om die sonde weg te nemen of die sonde te dra. En dit het gebeur toe Jezus in ons plek die straf voor ons gedraaid wat ons moest dra voor ons sonde. En daarom het Johannes ons gefokus op, kyk hoe erg sonde doen vir God. In sy heilige afskie vir sonde aan die kruis, met ons sondes op hom, alleen gelos, onder sy oordeel, hy het Jezus verlaat. En daarbij, as ek Jezus aan die kruis sien ly vir my, moet dit my bring by ware berou, dit moet my bring by ware sonde besef, dit moet my bring by ware breek met sonde, ons het dit gesien daar in Sagaria, hoofstuk 12 vers 10. Maar dan kan ek kind van God wees, moes nie saamgaan met die lewe van sonde doen nie. Maar nou gaan Johannes in vers 8 verder. Ons moet nie net kyk na Jezus aan die kruis nie, ons moet ook kyk na Jezus' oorwinning oor die duivel. Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. So wat is hierdie werke van die duivel? Johannes het nou net in vers 8 sy begin gesê, die duivel sondig van die begin af. Merke wat die duivel doen. Hy sondig aan mekaar. Hy is wetteloos aan mekaar. Hy leef een leven van vijandskap en haat teen God aan mekaar. Dis sy werke. So kom ons gaan bykie in. Hoe lyk die werke praktisch? Hoe manifesteer dit? Wel in Johannes 8 vers 44 sê Jesus, die duivel is die leenaar. Hy sê daar is geen waarheid in hom nie. Hy mislei met lieg en bedrieg. Daarom dat die duivel ons laat leef met die leuen dat God een harde, kwaai God is, sonder liefde en vrygewigheid en genade. Dis die leuen waarmee die duivel in Genesis 3 vers 1 in die paradijs vir Eva mee mislei het. Hy het wel gesê, is dit ook so dat God gesê, julle mag nie eet van al die bome in die tuin nie? Nou, dis wat God gesê het, maar hoor hoe het God het gestel? Hy het gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, net van een mag jy eet nie. So ja, jy mag nie van al die bome in die tuin eet nie, maar God het dit nie gestel soos wat die duivel dit gestel het nie. Die duivel stel het so negatief, die duivel stel het verkeerd, die duivel stel het, hy maak Godse wet negatief, hy wys nie op al die vryheid wat God verniet uit genade en liefde gee nie, hy maak God die mislike, harde God, is dit nou regtig die God wat jy wil dien, hierdie mislike, harde God, niks vrygewigheid nie, En wat gebeur dan? Wel, na die sondeval leef ons met hierdie leuen. En dan word ons hierdie wettiesiste wat probeer om met harde wetsnakoming te verdien by hierdie harde God van ons en daar is net nooit. Of die duivel laat ons leef met die leuen dat jy jou eie God kan wees. Wat self besluit oor die reg en die verkeerd van jou lewe, los van God sal jy dan vryheid en lewe vind. Dit is die leuen waarmee die duivel Eva mislei het in Genesis 3 vers 5, dat jylle sal soos God wees, deur goed en kwaad te ken, as jylle ongehoorsaam is. Jylle sal soos God wees, wat oor jylle eie lewens kan besluit, wat vir jylle eie lewens kan besluit, wat is reg en verkeerd. Jylle sal meer onder hierdie God hoef te leef, en dan, wil jy gaan vir die leen, want jy leef al klaar met die leen, dat God net kwaai en hard is. So van die, jy vat die kans en jy kom weg. Die hartseer is, dat jou einde dieselfde is, as die verlore seun van Lukas 15, as mens die stikkie lees van vers, van vers 11 tot by vers 16 van Lukas 15, as mens die stikkie lees van vers, van vers 11 tot by vers 16 van Lukas 15, hy stop by slaaf wees, sonder vryheid, besig om varke op te pas en dood te gaan van die honger. Dis waar in hierdie leuen van Satan jou dompel, of die duivel laat jou leef met die leuen van, dat God nie regtig ons sonde straf nie. Dis die leuen waarmee die duivel Eva mislei het in Genesis 3 vers 4, jylle sal gewis nie sterwe nie,
Doen ongehoorzaamheid. Julle sal nie sterwe nie. God sal nie straf soos hy beloof het in Genesis 2 vers 17 as julle ongehoorzaam is nie. Dan? Wel, ons leef met die leen. En dan kyk ons pornografie en ons slaap rond en ons dink niks gaan gebeur nie. Dan gebeur daar iets. Ons lewens is 'n gemors. Want in Galasiërs 6 vers 7 staan daar God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai sal hy ook maai. En verder, as ons leef met hierdie leuns, word ons die duivelse slawe. 2 Timoteus 2 vers 26 byvoorbeeld vertel daarvan. En is verskriklik, want in Johannes 8 vers 44 sê Jesus, die duivel was 'n mensemoordenaar van die begin af, die duivel verwoes ons lewens. En by het alles vertel Hebreërs 2 vers 14, dat die duivel mag het oor die dood. En in Hebreërs 2 vers 14 beteken dit, dat die duivel ons met sy leuns onder die dood straf oordeel van God in mislei en daarna ons gaan aankla. Is verskriklik. Die vieslikheid. En dan vertel Hebreërs 2 vers 15 dat ons ons hele lewe lang uit vrees vir die dood leef. Die ergste, ons geestelik verblind sodat ons nie Jesus kan sien nie. En ook nie kan sien in watter sinlose, blydskaplose, doellose, haglike slawerny die duivel ons in gevange hou nie. Paulus byvoorbeeld praat daaroor in 2 Korintiërs 4 vers 4. Nou, dis die werke van die duivel. In vers 8 sê Johannes, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek. Prys die Here. Waar doen hy dit? Aan die kruis. In 1 Johannes 12 vers 21, vers 31, net voor Jesus kruis toe gaan sê hy, nou sal die owerste van hierdie wêreld, die duivel, buitentoe gedry word. In Hebreërs 2 vers 14 staan daar, dat Jesus deur die dood hom tot niet gemaak het, wat mag het oor die dood, dit is die duivel. En so vervul Jesus die eerste evangelie belofte, die moederbelofte, daar net na die sondeval, toe die Here vir die duivel gesê het in Genesis 3 vers 5, toe die Here vir die duivel gesê het in Genesis 3 vers 15, en hy, een wat sal mens word uit die vrou, sal jou kop vermorsel en jy sal in 'n jaakskeen byt. Ja, deur die kruislyding heen sal Jesus oorwin. Jy sal hom in 'n jaakskeen byt. Dit sal gebeur daar aan die kruis, maar Jesus sal jou kop vermorsel, want daar aan die kruis behaal Jesus die oorwinning. Dis wat Jesus doen aan die kruis. Maar dan kom maak God hierdie oorwinning werklikheid nou ook in ons lewens. Jesus behaal die oorwinning. Jesus verbreek die werke van die duivel aan die kruis in die volheid van die tyd. En nou in my lewe kom maak God daardie oorwinning, daardie verbreeking van die werking van die werke van die duivel werklikheid in my lewe, en hy doen dit as hy uit soewereine genade alleen in sy daad van onverdiende liefde wedergeboorte aan my gee. Paulus praat daaroor in, as hy in 2 Korintiërs 4 vers 4 vertel. Dat die duivel ons verblind, sodat ons die lig van die evangelie nie kan sien nie en ook nie vir Jesus nie. Maar dan in 2 Korintiërs 4 vers 6 sê Paulus hierdie wonderlike woorde. Hy sê, God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring. En dan sien ek God. Ek sien God is ernstig oor sonde. Ek sien hy straf het soos hy beloof het, so anders as die leuen van die duivel. Maar ek sien ook God is liefde. Ek sien Jesus aan die kruis en ek hoor die woord wat sê, hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. En so, dat hulle lewe en oorvloed kan hê, Johannes 10 vers 10. So anders as die leuen van die duivel, dat jy eers ware lewe kry los van God. Ek sien dat deur Jesus ek 'n kind van God word en nie meer 'n slaaf van sonde en die duivel nie, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, Johannes 1 vers 12.
Ek sien dat 'n lewe van geregtigheid doen goed is. Dis goed, so anders as die leuen van die duivel. Ek sien dit in Jesus se lewe van geregtigheid doen. En alles wat hy doen, ek sien dit, want hy doen geregtigheid en ek sien as hy geregtigheid doen, dan is dit vir hom goed. Ek sien in Psalm 40 vers 9, dis vir Jesus 'n vreugde om geregtigheid te doen. Ek het lus, o my God, om u wil te doen. My wet is in my ingewande. Ek sien in Johannes 4 vers 34 dat die doen van God se wil vir Jesus voedsel en drank is. Dit bring vir Jesus lewensvolheid. Sy lewe van geregtigheid doen los Jesus nie met een stukkie leegheid of onvervuldheid of die gevoel van te vergeefsheid nie. Dis so anders as die leuen van die duivel wat jou altyd leeg en vol te vergeefsheid los. En as ek nou in my wedergeboorte hierdie waarheid sien, dan gaan ek mos nie aanhou met 'n lewe van slawerny nie, daai lewe van sonde doen en wetteloosheid doen nie. Maar dit sê dan ook, 'n lewe van weergebore wees en kind van God wees, kan nie saamgaan met 'n lewe van sonde doen nie. Kom ons gaan in op die derde rede, vir waarom kind van God wees en sonde doen, 'n sonde doen lewe. Nie daai rede is, kyk na God uit wie jy gebore is. Kyk na God uit wie jy gebore is. En ons kry hierdie rede in vers 9. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Verlede week in vers 4 tot 7, was die derde rede parallel aan hierdie een. Kyk na Jesus in wie jy bly. Vers 6 praat daaroor, elkeen wat in hom bly, sondig nie. En nou is vers 6 se, elkeen wat in hom bly, of in Jesus bly, en vers 9 se, elkeen wat uit God gebore is, parallel, en het praat oor dieselfde ding. Want as ons uit God gebore is, of weergebore is, dan gaan het oor die daad van God, uit soevereine genade alleen, waarin God na ons toe gekom het, daar waar ons geestelik dood was, totaal verdorwe was, niks self kon doen nie, en toe nuwe lewe gegee het. En hy nuwe lewe is in Jesus alleen, want in 1 Johannes 5 vers 11 sê Johannes, en dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, kyk na die verlede tyd gegee het, en dit beteken in ons wedergeboorte gegee het, en die lewe is in sy seun. So wat sê dit? Wel, dat wanneer ons goeie God wedergeboorte gee, dan is hy ook besig om jou in Jesus in te lyf, sodat jy in Jesus kan bly en in en deur Jesus nuwe lewe kan hê. En dan, wel dan vers 6 se, elkeen wat in hom bly, sondig nie, en vers 9 se, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Dieselfde, dis parallel. Maar dan gaan Johannes verder, hy gaan dieper op hierdie hele ding in. Kyk weer na vers 9. Elkeen wat uit God gebore is, 9. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. En dan sê hy, spring so 'n bietjie oor daai stukkie van van sy saad is in hom. Hy sê elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie en hy kan nie sondig nie. Sien julle hoe vat Johannes ons nou hier dieper in? Hy doen dit met daai en hy kan nie sondig nie. Elkeen wat uit God gebore is en daarom in Jesus bly, doen geen sonde nie, maar dan gaan Johannes verder. Hy gaan dieper. Kan nie sondig nie. Hy is net nie in staat om aan te hou met 'n lewe van sonde doen en wetteloosheid doen nie. Ons kan ook sê, dit is vir hom onmoontlik om aan te hou met 'n lewe van sonde doen en wetteloosheid doen. En soos ons nou verlede week in by vers 6 ook gesien het, dit gaan nie hier oor volmaakte sondeloosheid nie, dit kan nie, nog nie nou nie. Johannes wys dit ook vir ons baie duidelik in 1 Johannes 1
vers 8 tot hoofstuk 2 vers 2. Nee, dit gaan daaroor dat elkeen wat uit God gebore is en daarom in Jesus bly, net nie meer kan aangaan in die ou lewe van aan mekaar sonde doen nie, ook nie met die skynheilige kerkmens sonde lewe wat jy eintlik vir almal so baie mooi wegsteek nie. En ja, ek struikel nog baie maal, maar dis vir my net onmoontlik om met dit aan te gaan, met so lewe aan te gaan, dat so lewe my beheers. Hoekom is dit vir my onmoontlik? Wel, Johannes gee die groot rede daar in die middel van vers 9. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly, of omdat God se saad in hom bly, en hy kan nie sondig nie. So dis omdat God se saad in ons bly. So nou is die vraag, wat op dees aarde is dit? Is dit? Wel, hy saad is die nieuwe lewe wat God in ons geplant het. Dis ons wat saad doen, saad gee lewe, saad bring bevrugting, saad bring lewe, en daai saad is daai saad van God is daai nuwe lewe wat hy in ons geplant het, en daai nuwe lewe is die lewe van Jesus. God het aan ons die ewige lewe gegee in, en die lewe is in sy seun, sê Johannes in 1 Johannes 5 vers 11. So daai saad wat God in ons plant, is die nieuwe lewe wat uit Jesus kom, dis Jesus in ons. Maar nou is hier nog iets. Hoe is Jesus in ons? Hoe bly Jesus in ons? Wel, deur sy gees. En nou gaan ons nie nou tyd hê om daarop in te gaan nie, maar mens sien dit nog as mooi as mens lekker ingaan op Romeine 8 vers 9 tot 11. Gelykertyd is daar saad van God, ook die Heilige Gees in ons, want dis hoe Jesus in ons is, deur sy gees. En wat maak saad dan? Wel, saad groei. Saad dra vrug. Wat se vrug? Wel, die vrug van die gees. En in Efesiërs 5 vers 9 sê Paulus, die vrug van die gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid, 'n lewe van geregtigheid doen en waarheid. In Galasiërs 5 vers 22 sê Paulus, die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Sien julle hoekom sê Johannes in 1 Johannes 3 vers 6 en in vers 9 dat elkeen wat uit God gebore is en daarom in Jesus bly, geen sonde doen nie, en nie sondig, nie meer kan sondig nie. Dis omdat God se saad, wat Jesus is, en in ons is, deur die Heilige Gees, die vrug dra van 'n nuwe lewe van goedheid, geregtigheid, waarheid, liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. So, sien julle, hoekom is dit onmoontlik dat weergebore wees en kind van God wees kan saamgaan met 'n lewe van sonde doen en wetteloosheid? Dit kan nie, dis onmoontlik, want die saad van God is in 'n wedergeborene. Daarom dat Johannes daardie merkteken in vers 10 gee. Kom ons sluit daarmee af. Johannes sê daarin, hierin is die kinders van God en die kinders van die duiwel openbaar, of ons kan ook sê uitkenbaar, of duidelik sigbaar. So Johannes gee nou vir ons 'n duidelike merkteken. En wat is die merkteken? 'N duidelike merkteken. En wat is die merkteken? Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. Johannes sit nog by, en hy ook wat sy broeder nie lief het nie. Ons sal volgende keer verder daarmee werk. Maar vir nou, hier is die merkteken. Hierin is die kinders van God en die kinders van die duiwel openbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. So as ek aanhou met 'n lewe van sonde doen, as ek aanhou met 'n lewe van wetteloosheid doen en nie geregtigheid doen nie, dan is ek nie uit God nie, dan is ek nie 'n kind van God nie. So as ek aanhou met 'n lewe van nie geregtigheid doen nie, maar met 'n lewe van wetteloosheid, dan is die skrikwekkende boodskap, jy's 'n kind van die duiwel, nie 'n kind van God nie. So geliefdes, nou moet ons self ondersoek doen. Hierin is die kinders van God
en die kinders van die duivel openbaar. Elk een wat die gerechtigheid niet doen, is niet uit God nie. So wat vind ons in onszelf? Vind jij dit in jou? Dat het voor jou moeilijk is om aan te houden met een leven van zonde doen. Is jij in staat om net aan te houden, jou net daarin te gee? Of vind jij dit in jou dat het net voor jou onmoontlik geworden het, net ondenkbaar geworden het, dat je hiermee kan aangaan? Soveel so dat as jy wel sonde doen, dit jou hart seer maak en vol berou maak. En jy dan altijd weer jou toevlug neem na Jesus, want Johannes het mos gesê daar in 1 Johannes 2 vers 1 en 2, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n advokaat by die Vader, Jesus Christus die regverdige, en hy is een versoening vir ons sondes. En dan sê advokaat Jesus in Johannes 6 vers 37, ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Weet jy, as dit in jou lewe gebeur, dat jy dit nie meer in jou vind, dat jy in staat is om net aan te gaan met sonde nie, en as jy sondig, jy jou toevlug neem na Jesus, dan gebeur het, oor dit wat Johannes in vers 9 gesê, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat God se saad in hom bly. Amen. Kom ons bid. Onse Vader, dankie vir u woord, dankie vir, dat u vir apostel Johannes geïnspireer het deur u gees, apostel Johannes geïnspireer het deur u gees, om vir ons te skrywe, en vir ons hierdie merktekens te gee, en vir ons te wys hoe blyk 'n wedergebore kind van God, en wat gebeur in jou, en dankie daarvoor. Dankie, Here Jesus, dat u verskyn het in hierdie wêreld, om die werke van die duivel te verbreek. Dankie dat u